Sy goeiemiddag, baie welkom by vandagse begrafnis en is seker nie, dit is nie 'n lekker ding nie, dit is nie was en sal seker nooit 'n lekker ding wees om tot ziens te sê nie, maar die realiteit is, ons allemaal kom hier op aan een stadium met die paadjie stap. Maar van my kant af en van ons gemeentese kant af wil ons vele, ons werklike innige sympathie deel met al die familie naastbestaandes en selfs nie die moeilike tyd vertrou ons dat die hele Here die daar sal dra en julle sal versterk. En aan die ander kant laat uitkom, al verstaan ons nie nou nie, al verstaan ons nie hoekom nie, ons verstaan nie die waaroms nie, Paulus skryf en sê, ons sal eendag verstaan, ons kyk nou vast in die raaisel, maar as hulle dag kom, wat ons wel gaan verstaan. Ek gaan vraag, die gaan staan, dan gaan ek op hem met gebed, en dan die familie gevraag, en ons Amazing Grace speel, en die is welkom saam te sing, of net saam te luister, wat ook al vir my gemakkelijk is, en daarna sal ons aangaan, kom ons staan op, en dan open ons net met gebed. Dankie hemelse Vader, dat ons op hierdie middag by u voete kan kom stilstaan, Here, en kan vra dat die Heilige Gees vanmiddag ook deel sal wees van hierdie bijeenkomst, Here. Dis een moeilike dag, dis een moeilike middag, Here, maar ek wil weet, wil vra dat u asseblief elkeen van hierdie persone wat hier is, die familie naastbestaan, as sy hand sal vat, Here, het is vanmiddag net die vrede sal ervaar. Daai vrede wat elke verstand te boven gaan, dat die stem vandag in hulle harte sal weer galm. Dis my gebed, in die kostbare naam van Jesus Christus. Seën die rest van die verrigting, Here, mag die naam hierop uitgegiet wees, in Jesus naam. Amen, amen, amen. Kom ons sing saam Amazing Grace. Se plek inneem. Ek wil toe ek met Isabel sit die week toe praat sy oor Psalm 90 en ek wil graag bekeer oor Psalm 90 met jy gesels. Dit is 'n kort drukkie en ek gaan net so 3-5 verse van die hele Psalm aanhaal en ek wil 'n paar dinge uitlig. Is so 'n mooi Psalm. Psalm 90 vers 1 tot 3 sê die volgende, hy sê, Here, U was ons toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is en u die wêreld voorgebring het, van ewigheid tot ewigheid is u God. U laat mense weer terugkeer tot stof en sê, keer terug, mensekinders.
Hoor mooi, hierdie psalmdigter gaan en praat, hy sê, God, hy was God nog van altijd af, van die begin af, en Johannes 1 vertel het vir ons baie mooi, waar hy sê, van die begin af was hy al reeds daar gewees. Voor die skepping was God reeds daar, so in der eeuwigheid was God nog altijd daar, en dan sê hy volgende, hy sê, hy was van eeuwigheid tot eeuwigheid, en toch laat die mense terugkeer tot stof. In andere woorde, van die begin van die skepping af, was Godse plan, dat jy en ek sal terugkeer na hom toe. Dit is nie een onbekende nie, dit is nie een verrassing nie, Godse plan vir my en jou is, dat daar een dag gaan kom in ons leven, wat ons hierdie tydelike een kan gaan sit, en ek gaan nog een bykie paar skrifte aanhaal, hierdie tydelike leven wat ons staan sit, een kan gaan sit, en ons leven so sal wees, so ewigheid sal ingaan met hom. Daar is twee kante van die ewigheid ook. Daar is die hemel en daar is die hel. Die hel is net so werklikheid as die hemel. En die realiteit is, van die begin van tyd af was Godse plan vir my en jou, dat daar een dag gaan kom, wanneer hy ons gaan kom haal. Wanneer hierdie aardse tentwoning, soos die Bybel beskryf, afgebreek gaan word. En ons hierdie plek het wat in die hemel gebou is, daar kom een dag wat my en jou se tydelike lewe op aarde verby gaan gaan. Vers 10 en 12 van Psalm 90 sê die volgende, hy sê die getal van ons jare kan 70 wees, of as ons sterk is 80, maar self die beste daarvan is vol zwaar krein verdriet. Die lewe is gauw voorbij en ons bestaan nie meer nie. Leer ons daar so gebruik, dat ons wysheid kan bekom. Hoor wat skryf hierdie psalm, dat hy sê ons het 70, so sterk is 80 jaar, en vandagse dag, as jy 90 bereik, daar is baie min van ons waar hy kom. Maar ek wil verder afgaan, ek wil vir jou sê, jy is nie eers op 70 of 80 gewaarborg vandag nie. Ons enige oomblik van ons tyd, van ons leven, kan die einde wees. Die einde kan vanmiddag wees, die einde kan morgenoggend wees. Ek dink in die tyd wat ons vandag in leven, en hierdie chaos wat ons om ons sien en ervaar, kan ons vandag een ding vir mekaar sê, dat ek dink dood is een realiteit. Ons het van ver langs gehoor van dood, en het achtergekom en besef, maar die laaste 2-3 weke het om besef ons, dood is realiteit. Dis met ons, dis by ons, dis saam met ons. Ons ervaar het, ons sien het elke dag. En nou sê hy, hy sê ons allemaal hoogstens 80 jaar, en toch is die lewe vol zwaar kry. Dis een geveg. Dis ook om Paulus sê, ek het die geveg, ek het die goeie geveg gestry. Dis baie keer een stryd om die lewe staande te bly. Maar dan kom hy met die woorde, en ek wil hieroor praat, hy sê, leer ons daar so gebruik, dat ons wysheid kan bekom. En ander woord, hy sê, Here, leer ons dat die tyd wat ons op die aarde is, ons het goed genoeg sal doen, dat ons het reg sal doen, dat ons leven in plek sal wees, hierdie tydperk wat ons het, hierdie 70, hoogstens 80 jaar wat jy ons gegee het, Here, help ons om dit effectief te gebruik. Ek was al by begrafnisse van babiekies, ou mense, jong mense. En baie keer kyk ons vast in die psalm, dan sê ons, ja, maar as ons 70, 80 daar, ons het moontlik dit nie. En daarom is het so belangrijk om die tye wat ons nou het, so te leef, dat ons dit recht sal leef, en wysheid sal leef, dat as ons beurt kom, ons recht sal wees, om God te ontmoet. Ons was nooit bestem, om ewig te leven nie. Wel, ek moet dit vandag weet. Nog nooit, niemand was bestem, en ek kan nou baie skrifte aanhaal, een van die bekendes daarvan is die prediker wat vir ons sê, hy sê, daar is een tyd om gebore te word, en tyd om te sterwe. Nuwe Testament sê, ons sal sterwe, en daarna is die oordeel, want elke mens is bestem om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Hy sê, jy moet verstaan, dat of ons nog nooit bestem om vir altyd te leven nie. Filippense 3 vers 18 tot 21 sê die volgende, hy sê, want ek het hier al vroeger gesê, en met groot hartseer moet ek het nou weer sê, daar is baie wie se lewe wys dat hulle vyande van die kruis van Christus is. Ewige vernietinge is hulle uiteinde. Ligamelike behoeftes is hulle God, en skandelike dinge is hulle trots. Al waarin hulle dink is aardse dinge. Ons, en dan praat hy van die kinders van die Here, ons daarteenoor het ons burgerskap in die hemel. Vandaar verwag ons ook die Here Jesus Christus as verlosser. Hy sal ons vernederde lichame verander in een lichaam met goddelike heerlikheid, soos sy eie.
Hiervoor zal hij diezelfde kracht gebruiken als die waarmee hij alle andere dingen onder zijn gezag brengt. Je ziet hier gaan Paulus, dan schrijft in die gemeente van de Filippense, en dan sê hulle, hier is twee werelden. Hij sê, een kant is daar hulle wat leven soos vijanden van die kruis. Ander woorde, hierdie tydperk wat Psalm 90 van praat, op die aarde leven als onwijs is. Hulle focus op hierdie tydperk is as vijanden van die kruis. Met ander woorde, het gaan net oor hulle self en hulle eie plezier en wat vir hulle werk en hoe succesvol hulle kan wees. En is een gejaag na wind, soos die Bijbel vir ons baie keer van sê, hulle leven weg van wijsheid af. En dan gaan hy, dan sê hy, maar, daar is die ander kant. Hy sê, die ander kant, sy burgerskap is in die hemel. En ek hou van die woordjie burgerskap, want ons allemaal het iewers 'n ID-boekie hopelik, of ID-kaart, dees daar. En as jy buitenland toe gaan, kry jy jou paspoort met jou land, sy embleem op, en wat sê, jy is gebore in Suid-Afrika, en jy is een burger van hierdie land, en net so sê die woord geestelik, sê Paulus, is jy en ek burgerskap van die hemel. Met ander woorde, ons is eigenlijk nie tydelike besoekers hier. Als ik nou vandaag in my kar zou klim, het is nie moeilijk, maar ek in een vliegtuig zou klim, en ek sou oor see gegaan het, ek sou daar Amerika toe gegaan het, kom ons, en ek land in Amerika, al is ek daar vir 6 maanden, bly ek 'n burger van Suid-Afrika. En net so sê die Heer, as jy een kind van die Heere is, is jy heidiglik nie in jou land nie. Jy gaan nie die deur. Jy is 'n besoeker in die wereld, want jou ewige tuiste is in die hemel by God. Ons is bestem vir ewigheid. Toch leven ons baie keer net van ons tydperk hier. Ons belee net vir die 70 of 80 jaar. En ons vergeet baie maklik daar's ewigheid. Ons vergeet dat die leven nie eintlik net is vir hierdie tyd hier nie. Ons vergeet dat ons fokus nie net hier moet wees nie. Ons fokus eintlik vir die ewige lewe. En ons het 70, 80 jaar wat ons kan meet vandag, maar die ewigheid is onmeetbaar. En ons spandeer soveel tyd en energie in die 70, 80 jaar hier, dat ons dalk nie reg is vir die ewigheid nie. Een dag, 2 weke terug, toe begrafnis hier gehad, nie, was laas week, en toe maak iemand die volgende stelling, en hy sê, almal wil hemel toe gaan, maar niemand wil doodgaan nie. En ek dink so daaraan, Jesus, ons praat van, jy, ons sal by die Here wees, ons ons hart met die Here reg maak, ons sal by hom wees, maar die dood, is vir ons een lelike ding. Want jy sien, ons focus is so geplaas op die hier, op die ons, op die nou. Het is in sy God. Daar is ewigheid. Hy sien ons aardse woning, gaan een of ander stadium, gaan hy afgebreek word. Hierdie lichaam, gaan een of ander stadium afgebreek word. Jy wat ouer is, sal weet waarvan ek praat. Skielik staan nou moeiliker op. Skielik is dit nie meer so makkelijk nie. Skielik is daar pyn en skete wat nie daar was toe ons 20 jaar oud was nie. Nee. Daar is 'n kraak ekstra elke oggend as jy opstaan. Dis wat gebeur as jy ouer word. Want jou lichaam, hierdie woning, kan nie vir altyd hou nie. Ons in Middelburg gebleid en my pa langs 'n groot huis gebleid, ek sal nooit vergeet nie. En die huis het gekraak hoor. Hy het in die aand as die wind waar het gekraak en dat ek altijd, hoekom raas die huis? Nee, maar as een ou huis. Hoe ouder een mens word, hoe meer begin hierdie lichaam, hierdie tentwoning afbreek. Want, was nooit veronderstel om een ewigheid te hou nie. Ons lichaam was nooit veronderstel om altyd te hou nie. Ons het die ewige lewe hierna. En daarom sê Psalm 90, jy en ek moet so leef. Hy bid, hy sê, Here, maak het so vir ons moontlik dat ons, terwyl ons hier is, terwyl ons onsself bevind hier, laat ons met wysheid lewe. Dat as die klok vir ons lewe lei, en die gordyn finaal sak, ons reg is vir die ewige lewe. Ons reg is vir die ewige. Kan ek jou vra vandag, is jy reg? Is jy reg vir die ewige lewe? As dit jou beurt moes wees vandag, is jy reg vir die ewige lewe? Is die vraag wat ek by jou wil los vandag. Ek gaan nie langer praat nie, ons gaan nou na die huldeblykie kyk, ons gaan in die slideshow kyk, en ons gaan al die mooi goed doen, en ons gaan Christian onthou vandag vir wie hy was, maar ek wil net vandag vir 'n minuut met jou praat. As jou
gordijn sy sak vandag. Maar ek is nog baie jong, ek wil vir jou sê, jy is dalk nog jong, maar het beteken nie dat jou einde nog ver is nie. Het kan vandag wees, kan morgenochtend wees, het kan oor die uur wees, ons weet nie een nie. Is jou saak met God reg? Dis my vraag. Kan ek vraag dat jy allemaal die oor sal sluit nie vir oomblik en nie, jy sal rondkyk nie. Ek wil met jou praat vandag en ek wil jou vraag, is jou saak met God reg? As hy nie met God reg is nie, wil ek jou gou die geleentheid gee om net vir oomblik stil te raak en te sê, Here, ek help my. Jy vandag vir my sê, pastoor, my saak met die Here is dalk nie reg nie, ek weet nie of ek wys genoeg leef om God eendag te sien, as dit vandag dalk jy is, net daar wees, terwyl niemand rondkyk, nie steek net vir my hand op, ek wil graag vir jou gebed doen. Dankie, ek sien daar, het kan wel sak, dankie, ek sien, dankie. Ek sien. Kan ek vir jou bid, Hemelse Vader, ek kom vanmiddag na u toe, en ek weet, u is hier. Ek hoef nie vandag te twyfel of u hier is nie, ek weet, u is vandag in hierdie gebouw. Jy praat met harte, jy praat met mense vandag, hier, en ek wil bid, dat hierdie woord vandag in goeie grond sal val. Ek wil elke gedachte gevangen neem vandag, tot gehoorsaamheid aan die woord. Hulle wat hulle hande opgesteek het vandag, Heer, ek wil bid dat jy op pad met hulle sal stap van hierdie oomblik af, Heer, dat hulle werkelijk waar hulle saak met u sal reg het, met innerlijke berouw vandag na u sal kom, en sal sê, Heer, hier is ek, vergewe my, spreek my vry, en maak my jy kind. En ons sal jy al die eer daarvoor gee in Jesus naam. Amen, amen, amen. As jy jou hand opgesteek het, is makkelijk om die Heer aan te neem. Al wat jy te doen is om te sê, Heer, ek is jammer, dat my leven nie reg is tot hiertoe nie. Vergewe my, en ek neem jy aan as my persoonlijke saligmaker. Dit is al wat jy hoef te doen. En God was jou skoon, en hy maak jou sy kind. Amen. Ons gaan na die slideshow kyk, en daarna gaan ek oorgee vir Isabel, wat vir ons die huldeblyke gaan doen, en daarna gaan Lindsay Barnard vir ons die briewe kom lees. Ek gee oor, kom ek kyk eens aan die slideshow voor ek oorgeef vir Isabel. Again, but until then.
God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Tonight. Isabel. Julle, denk ons is nogal tamelijk dankbaar voor technologie vandaag. Nader, okay. Niks is zo zeker als die dood, maar toch niks is zo onzeker als wanneer nie. En soos pastoor gesê, dis net nooit makkelijk nie. Ons hou net nooit daarvan nie. Want vir elkeen op 'n unieke manier los het 'n leemte. Iewers was die persoon deel van jou lewe en het iets vir jou beteken. En dis nie 'n leemte waarvan ons hou nie. Ek en Chris was nie David en Jonathan nie. Ons het in mekaar se drimpels deurgetrap nie. Maar ons was daar, ons het genoeg geleentheid gehad om mekaar te leer ken, lief te raak vir mekaar, daar te wees, oomblikke te deel. So hy los beslis 'n groot leemte in my lewe. Nie net 'n leemte nie, maar ook 'n enorme stilte. Want vys het, Chris was nie klein en fyn en cute nie. Hy was loud en proud in alle opsigte. En hy was groot. En ek dink as ek ooit gevoel het my lewe dat dit fisies in gevaar sou verkeer, my eie broers was nie naby nie, sou ek hom maklik as 'n human shield gebruik het en hy sou dit met die grootste liefde vir my gedoen het. En hy was loud. As jy by plek gekom het, as jy my dadelijk gesien het nie, so jy beslis geweet het, hy is daar, want jy sou vir hom gehoor het. En meeste van die tyd, en dit was my baie mooi van Chris, as jy hom gehoor het, was hy besig om te lag. Hy was lief vir lag. Hy het altyd een of ander grappie gehad om te vertel, of 'n silly videoclip. Hy was lief vir mense, en hy was lief vir praat. En hy het baie oor sy werk gepraat, hy was lief vir sy werk. Hy was trots op sy werk. En dis die proud gedeelte. Chris was, hy was trots. Hy was trots op wie hy was, waar hy vandaan gekom het. Sy naam en sy fan was vir hom amper 'n naughty badge. Hy het daarvan gehou. En sy hero was sy pa. En hy het nie net soos sy pa gelyk en geklink nie, maar hy het in alle opsigte ook probeer om sy pa te wees. En hy het dit partykeer skerie goed reg gekry. Hy was Andrei koppie en paste, blou druk, carbon koppie. Hy het ongelooflike vertroue in sy broer gehad. Hy het altyd gesê, ja, Gerard is nou maar die verantwoordelike een, weet, die stabiele een, die soetkind.
Maar ik weet vandaag, hij Chris met zijn leven vertrouwt, want Chris' leven was zijn dochter. En hij had altijd gezegd, levend of dood, als ik die dag nie meer na kan kijken, nie zal Gerhard na kijken. Chris het nie weelde geken nie, en het nooit gelijk of het ontplaan nie. Hij was tevreden met wat hij gehad het. En met dit wat hij gehad het, het hy na Tannie Lida gekyk, en na sy dochter, na die beste van sy vermoë. En hulle drie het hulle unieke verstandhouding en verhouding gehad, wat vir hulle gewerk het. En hulle was lief vir mekaar, en hulle was daar vir mekaar. Ek gaan hom beslis mis, want ek het klokslag elke ochtend en waarschijnlijk elke aand die boodskap gekry. Geniet je dag of lekker slaap en aan het al drie selfde geëindig. Liefde van jou neef. Dis 'n bietjie wat weg is uit die mense dag uit wat jy definitief gaan mis. En ons gaan onthou dat Chris was loud en Chris was proud. Op sy familie en op sy geliefdes en op sy werk. Dankie. Lindsay. Die eerste briefie wat ek wil lees is van Alicia af. Lieve papa, papa, ons gaan papa mis en ons sal altyd vir papa onthou. Daar was nog so baie dinge wat ek saam met papa wil doen. Maar nou sal ek nie dit meer saam met papa doen nie. Papa, ek wil graag net vir papa sê om mooi na mama en oupa te kyk en vir hulle se sê ons is lief vir hulle en ons mis hulle. Mag papa papa se hande veilig oor ons hou. Papa was 'n groot stuk in ons lewe en nou is daardie groot stuk weg. Papa sal altyd onthou word en ons sal papa altyd lief hê en altyd vir papa mis. Tot ons mekaar weer sien daarbo in die hemel. Slaap rustig. Liefde van papa se familie. Die ander briefie ek het is van Gerard. Ek kan dit nog nie glo nie dat jy weg is. Ons het nie altyd oog tot oog gesien nie, maar jy was my broer en ek was baie lief vir jou. Dankie vir alles wat jy gedoen het vir ma, na Marijne weg is. Ek is bly sy kan saam met julle wees en om julle te help. Jy hoef nie bekommerd te wees oor Alicia. Sy sal altyd liefde hê en veilig wees. Ons sal mooi na haar kyk en help deur alles. Rus in vrede, my broer, tot ons jou weer sien, Gerard. Is daar ook nog iemand wat iets wil sê, is welkom om naar voren te kom. En nog iemand iets wil sê? Niemand nie. Familie het my gevra met die bedankings te doen, en het gesê, ek moet het wyd maak, dat ons niemand miskyk nie. So, vir allemaal wat hier is, allemaal wat online is, allemaal wat deel was van Christians en lewe, wil ons baie dankie sê, wil die familie baie dankie sê. Elke iemand bygedra het en gehelp het om hierdie vandag hier moontlik te maak, van die familie se kant af baie, baie dankie. Dankie vir die tyd, dankie vir elke oproep, elke boodskap, elke WhatsApp, elke gedagte, die familie voor baie, baie dankie. Ek dink nie, ons wat nie self al deur suits was, weet hoe baie belangrik is daai ondersteuning en saamstaan in moeilike tye soos hierdie nie. Ek wil graag net hierdie laaste briefie lees. In herinnering aan Christian Andreas Samuel Barnard, op 18 Junie 2021 het ons afskeid geneem van ons geliefde pa, seun, broer, oom, neef en vriend. In die ouderdom van 36 jaar om na sy ewige woning te gaan waar hy kan rus. Wie sal weet wat môre kan gebeur? Ons hart is seer en ons het u so nodig, liewe Heer, maar ons sal ons trane droog, want hoe dan anders, Heer? Het ons 'n wonderlike man geleen, ons gaan hom baie mis, maar nooit sal ons hom vergeet. Hy sal altyd ons legende bly.
Vandaag kom ons om finaal groet. Dankie Heer, dat jy hom sagies kom haal het. Hy is nou sonder pijn. Met al ons liefde sê ons tot ziens aan hom. Ons geliefde pa, seun, broer, oom, neef en vriend. Ons gun jou die rus. Gaan maak musiek saam met die engele. Your life was a blessing, your memory a treasure. You are loved beyond words and missed beyond measure. Ek gaan afsluitingsgebed doen en daarna gaan ek jy vraag, is meer as welkom, ek gaan vraag dat sy van nader sal kom, is die geleentheid te gee aan die einde van die dienst, na het afsluit om net naar voren te kom, daar is blomme, roosblare, wat die boop die tafel kan kom, hier kom sit, die laaste gedachtenis te kan gee, en die laaste afscheid kan neem. Maar kom, ons sit eens voor, dan sluit ons verrichting hier af. Dankie Heere, dat ons vandag naar u toe kan kom. Die woord sê, laat die trooster vir ons na, en vandag wil ek vraag, die trooster van hier af deel sal wees van die familie Heere. Die kalmte en berusting sal bring met die wete, dat by u is alles en ons allemaal veilig, Heere. Help ons om ons leven hier op aarde so te leef, dat ons ook een dag recht sal wees. Heere, gaan saam met elke familie dit ondersteun hulle, onderskraag hulle, Heere, en wees u vir hulle God van nabij, in Jesus naam. Amen, amen, amen.